So, ek is by die Silverskermfees hierdie jaar en dit is amazing. Nou net uitgekom van Sy klink soos lente, briljante film. Gaan kyk dit in theaters, baie gehou. Maar ja, dit is die plek om te wees hierdie naweek by die Silverskermfees 2016. En kom kuier saam met ons. Wonderlik, die gehalte van die films is elke jaar beter. Daar's iets van ons. Dit is lekker. Ja, ek dink ook en dit is so lekker om jong nuwe mense te sien. Al die akteurs en regisseurs is baie lekker. Nee?